Praat oor. Okay, ja, sê net wat gaan ons doen vandag? Ons kom almal vanoggend 7 uur by Castlebridge bymekaar. Wat ons beplan, ons maar dieselfde soos gister hier in die nabye geleë township in beweeg. En dan vat ons dit van daar af. Enige verdere inligting gaan ons op reageer. Ons het 'n reaksiespan wat uitgaan op inligting en ons soek geselskap. Dit is al wat ons kan doen vanoggend. Nog geen verdere inligting oor die hierdie aand gekry nie. So ja, op die stadium soek ons 'n needle in 'n haystack. Sean, ek wil net bevestig die township waarvan jy praat, is dit Masoyi? Dis Masoyi, ons gaan die ding so uitvat van ander kant tot naby Sandrivier, al gaan 'n bietjie verder beweeg vandag. Daar's opsporingsmaatskappye wat vanoggend daar of wat gisteraand al bietjie verder begin soek het. Ja, so ons gaan maar kyk. Netstar het ons 'n vliegtuig bereidwillig vir 2 ure. So sodra ons vra, sit hulle die vliegtuig in die lug. Dis wonderlik. Het jy enige kommentaar oor die groot gemeenskapsbetrokkenheid in die saak? Excellent. Die gemeenskap kan, Witrifuur gemeenskap kan regtig saam staan. In 'n tyd van nood trek almal saam. Dis wonderlik. Baie dankie Sean vir jou tyd, ons waardeer. Dankie. Okay.